Hulle het van Breda op Frankfurtse lughawe in hegtenis geneem. Hy word uitgelever. My waarheid is, hy is reeds op pad terug Suid-Afrika toe. En? Wees gelukkig. Hulle het 'n beduidende bedrag van die geld opgespoor. Nie alles nie, maar 'n goeie klompie was nog in 'n Switserse bank. Ek was vanoggend reeds by die bank om namens jou 'n eis in te dien. Hulle skuld jou, Liana. En? Jy kan weer van vooraf begin om jou lewe te beplan. 'N tweede kans, om die waarheid te sê. Geld het op die ouend nie juist 'n verskil gemaak nie. Ek het my lewe deur, soos my maak, maar gedink dit sou. Deed dit nie. Baie dankie. Ek sal probeer om dit. Hoeveel wagte was daar? Daar was 2 wagte wat hom in meneer Andersen se kantoor aangekeer het. Daarna het hy hulle aangeval. Al 2 van hulle? Het hom verset in arrestasie. Maar hoe kan Ida sê dat hy die revolver gesteel het? Bruce Meyers. Wat? Die is op haar regering. Waar het julle toe die revolver opgespoor? Dit was tussen die besittings van die beskuldigde wat in die hospitaal agtergelaat is, Edelagbare. Dankie, Edelagbare. Edelagbare, wat die klag van aanranding betref, wil ek graag vir juffrou Bekus van die Algemene Hospitaal as getuie roep. Waar is die settingblaasje dan? Hier. Die goed is nie baie sterk nie. Ons mama moet goed aansit. En ons met my gepraat het voor jy dit gekoop het. Ek weet. Maar toes ek daar en toes sê die vrou by die apteek, is die nuwe goed. Die selle goed vir hulle gebruik by die hairdressers. Shampoo is amper klaar. Dis al wat Orien hier vergeet het. Ek sal volgende week ander kry. Sy sê vanmorgen sy het baie lus om 'n lawyer te sien oor al die geld. Jy weet hoe is sy. Ek het haar klaar betaal. Wat? Net nou net. Ek het oorgeloop en vir haar elke cent gegee wat ek haar skuld. Daai vrou het nie hard nie. Had jy die geld gekry? By ons? Nee. My worry is waar het Hans die geld gekry. Is jou terug? Is het dan al klaar? Nou, so goed. Goed, sien jy in die Kaap nie. Soos jy sê, dag. Is alles weg. Ma gaan nooit vir al die goed gebruik nie.
Mama's verkoop het. Ek moet eerst zien waar ik blij. Stem saam met ma. Maak er later besluit. Is de leven voorbij. Ons moet rij. Kom. Kom. Is niet eens iets om mijn laatste kopje thee mee te drinken. Ik zie je later bij die hotel zien. Ik heb de ereschuld om te betalen. Waar je nou, man? Ik krijg je bij die hotel.